Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dankie vir jou tyd en hoe jy saam met die pad stap van die opgestaande Jesus en groei en soek en begeer om meer vir Jesus te leef. Lukas 24:28, Emmausgangers, ons is amper aan die einde van die verhaal. Hy sê, toe hulle nader kom aan die dorpie waarheen hulle op pad was, dis mos Emmaus, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het by hom aangedring, bly by ons oor, die son trek al water en die dag is verby. Toe het Jesus by hulle ingedraai om saam met hulle oor te bly. Kan ek vir jou sê, Jesus laat dit baie keer blyk of hy verbyloop, aanhou loop, wegloop. Hy laat dit baie keer lyk asof, dis klaar, ek gaan aan, my storie gaan weg van jou storie af en my lewe is daar en jou lewe is hier en na. Weet jy hoe kom gebeur het? Hy wil kyk of jy hom sal nag. Ekskuus vir my Engels, maar wat hulle het by hom aangedring. Mooi Afrikaans. Hy wil kyk of jy by hom sal aandring. Of jy hom sal smeek, of jy sal klop, of jy sal soek, of jy sal vra. Mense, ons praat nou al hier oor 2 weke. Die hele verhaal van die Emmausgangers was, soek jy regtig, vra jy regtig die opstanding, soek jy regtig die opgestaande Jesus in jou lewe? Of glo jy net die buiteverhaal, of glo jy net die eerste verhaal wat jy gehoor het van Jesus het opgestaan? Sê maar ek glo dit en ek gaan aan en ek maak geld en ek werk en ek na. Of is daar iets in jou lewe van, ek dring by hom aan, bly by my, verduidelik my meer, ek soek u meer, ek honger meer na u, ek begeer meer van u. Is daar iets in jou wat sê, Andries, ek begin hoor wat jy sê, dit stuur in my, laat ek meer moet Bybel lees, meer moet soek, meer moet wil, meer moet by hom aandring, meer moet smeek, meer moet vra, want ek wil Jesus ken en ek wil my doel ken en my roeping ken en verstaan. Is dit in jou? Stuur dit in jou? Begin dit loskom in jou? Dis my gebed. Dis my doel, dat daar 'n honger en 'n dors in jou sal kom na alles van Jesus, alles van God en alles van die Heilige Gees. Baie belangrik. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, soveel keer in ons lewe lyk dit of Jesus weggeloop het. Die gevoel is weg. Die burning is weg, die desire is weg. Ek is nie meer so lus om kerk toe te gaan nie, ek is nie meer so lus om Bybel te lees nie, ek is nie meer so lus om heilig te leef nie, ek hoor nie meer nie, ek sing liedjies maar ek voel niks nie. Here, soveel keer is daai emosie daar, dit voel of U aanhou wegloop. Maar Here, U wil eintlik by my sien 'n agressie, 'n passion, 'n begeerte, 'n drive om by U aan te dring, om U te nag, om te klop, om te smeek, om te vra. U soek by my bietjie passion en wakker word. En ek wys dit vandag, Here. Ek soek U, ek honger na U, ek begeer U vir myself, vir my kinders, vir my huis, vir my vrou, vir my dorp, vir my kerk, vir al my vriende. Ek honger en dors vir U, Here. In Jesus naam. Moenie verbyloop nie. Trek in, bly by my. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.